Die Swart Hond. Geskryf en voorgeles deur Bernie Hansen. Sommiges ontmoet hom op die kaplyn, sommiges ver in die vreemde agter die kaplyn. Met sommiges kruis sy paaie 'n paar keer. Daarna is hul paaie een. Daaraan is geen keer. Die swart hond kom in baie gestaltes. Soms in kontakstorms, soms in verlate vlaktes. Jy kan hom nie beheer en soms beheer hy jou. Jy kan nie die emosies keer. Jou gille ruk die nagte grou. Hy laat jou bewe. Hy laat jou sweet. Soms gryp na drank. Hy maak jou seer. Sy kloue diep in jou siel gerank. Woede, trane, verwyte, vrae. Soms alles deurmekaar. Hy vleg om jou rugstring. Was dit alles regtig waar? Dit wat jy gesien het, gehoor het, geruik het, gevoel het, geproe het en verloor het. In die styds voel dit jy veg hierdie een alleen en soms dat jy die geveg verloor het. Elkeen hanteer die swart hond op sy manier en hoe om daarmee saam te leef. Sommiges maak of hy nie bestaan nie. Dit word geblok, maar dit bly in siel geweef. Ander drink medikasie om die emosies te beheer, maar steeds is dit in siel geweef. Sommiges leef daarmee saam, verloor die wie dit nie kan aanvaar wat is in siel geweef. Min gaan sien 'n deskundige om daaroor te praat, hoe om dit te oorkom in siel geweef. Dis nie iets wat jy ooit kan laat weggaan. Dis deel van jou om saam tot in die graf te sweef. Solank as wat jy hom voer, sal hy groter word en begin steel. Hy steel jou lewenslus, energie, soms jou lewe in geheel. Hy laat littekens op jou siel. Maar vir sommiges kom die dag. Die dag wanneer jy die krat vind en jy neem oor hom mag. Jy kyk eers na elke gedeelte van die hond, neus tot stert. Sien hom vir wat hy is, sy swak plekke, en besef jy is meer werd. Jy het genoeg gehad van hom. Neem beheer en sit hom in die krat. Jy kies om hom uit te haal wanneer dit jou pas, te oordink tot jou baat. Jy is sterker as die swart hond. Besef dit. Vind die weg om hom te beheer. Na alles wat jy oorwin en oorleef het, is hy ook jou merk van eer. My boodskap: jy was, is en sal altyd 'n yster wees. Oorlog het sy eie reëls. Dit is wat dit is. Skree tot jy hees. Oorleef om te veg, veg om te oorleef was die spel. Ander het in die oorlog agtergebly. Jy is hier, dit tel. Jou kennis kry mens nie in boeke nie. Jou ondervinding kry mens nie in boeke nie. Jy sal altyd iemand wees om na op te kyk. Al is jy vandag ouer en jou liggaam anders lyk. Jy soldaat, soldaat van die lewe, is 'n yster. Moet dit nooit vergeet nie. Salut.